Psalms getuig van Christus se menswees en bediening. Byna alle aspekte van die werk wat hy ter uitdrukking van die verlossingsplan verrig het en steeds verrig, is in die boek Psalms te lese. Op verskeie maniere wys die Psalms vooruit op die lewe en werk van Christus en maak ook voorspellings, dikwels ongelooflik akkuraat in die verband. Die onderwerpe wat in Psalms na vore gebring word, sluit die volgende in: die goddelikheid, seenskap en gehoorsaamheid van Christus, sy ywer vir Godse tempel en sy identiteit as die goeie herder, sy verloning en leiding, die feit dat sy bene nie gebreek is nie, en sy dood, as ook sy opstanding en hemelvaart, en sy priester en koningskap. Alles is daar, net soos dit eeuwe voor Jesus se eerste koms in lewende lywe voorspel is. Dit verklaar waarom Jesus, toe hy met die Emmausgangers oor sy bediening gepraat het, na die Psalms verwys het in Lukas 24 vers 44. Hy wou hê dat hulle die bewyse van sy ware identiteit in die Psalms moes vind. Sommige van die Psalms waarvan Christus 'n tipologiese vervulling is, sluit die volgende in: Psalm 24, Psalm 45, Psalm 72 en Psalm 101. Jesus as die ideale koning en regter, asook Psalm 88 en Psalm 102, gebede oor die Messias as die leidende dienskneg. Reg deur Psalms, deur weeklag, danksegging, lofprysing en noodkrete na geregtigheid, weerklink Christus se gebed vir die verlossing van die wêreld. Bestudeer hierdie week se les ter voorbereiding vir Sabbat, 2 Maart.